Aan die begin van 'n nuwe jaar hoor ons nogal gereeld mense sê, die mens wik, maar God beskik. Ons kyk terug na wat was, suksesse, mislukkings, draaie in die pad wat ek en jy nie beplan het nie. En dan kyk ons vorentoe met nuwe voornemens. Ons wil beter leef, anders kies, meer fokus. Tog leer die lewe ons elke jaar weer, nie alles verloop volgens ons planne nie. Die Bybel sê dit eenvoudig, 'n mens beplan sy pad, maar die Here bepaal hoe hy loop, Spreuke 16:9. En wanneer ons terugkyk, sien ek en jy dit raak. Dinge wat ons toe as struikelblokke beleef het, het later deel geword van God se vorming in ons lewens. Paaie wat ons nie sou kies nie, het ons juis nader aan hom gebring. Dis eers met die terugkyk dat ons verstaan, God was daar. Stiller as wat ons wou, maar altyd daar en getrou. En nou amper aan die einde van Januarie, maar steeds aan die begin van 'n nuwe jaar, staan ons weer met planne in die hand, nuwe voornemens. Is nie verkeerd nie, dit wys dat ons wil groei. Maar Christelike geloof nooi jou en my om iets dieper te doen as net beter beplanning. Om ons vertroue bewustelik in God te plaas. 1 Petrus 1 vers 13 herinner ons, vestig julle hoop volkome op die genade wat julle sal ontvang. Nie op ons vermoëns om alles reg te kry nie, nie op perfekte voornemens nie, maar op God se genade. 'n Genade wat reeds met ons op pad was, wat elke tree en uitdaging by ons is, wat ook ons toekoms dra. So begin ons hierdie jaar. Nie met vrees of krampagtige beheer nie, maar met oorgawe. Ons wik, ja, ons beplan, ons droom en ons besluit, maar ons doen dit met die oop hande en wetende wete. God beskik. En juis daarin lê rus, rigting en hoop vir die pad vorentoe. Here ons God, dankie dat ons, wanneer ons terugkyk, U hand in ons lewens kan raak sien. Dankie dat ons nie die toekoms alleen hoef te dra nie. Leer ons om hierdie nuwe jaar met wysheid te beplan, maar met nog groter vertroue in U te leef. Lei ons paaie, vorm ons harte en laat ons elke dag in afhanklikheid van U deur die lewe stap. Amen. Dankie dat jy vandag saam met my ingeskakel het en ek wil jou uitnooi. Gaan deel aan die begin van hierdie jaar hierdie boodskap, die evangelie, die goeie nuus van hoop met elkeen wat dit nodig het. Tot volgende keer. Totsiens.